Glo ons dat God goed is, selfs al werk dinge nie uit nie? Is ons bereid om die goed waaraan ons so vasklou prys te gee? Kan ons, hierdie is belangrik en ek wil hê jy moet dit mooi hoor, kan ons geloof in God plaas eerder as in die uitkoms wat ek en jy wil hê? Glo ons dat God vir ons is, dat hy vir ons omgee? Wanneer ons beeld van God afhang van hoe goed uitwerk, of ons dink dit moet uitwerk, hoor jy, gaan dit nie meer oor my nie, oor God nie, dan gaan dit oor my. Wanneer ons beeld van God afhang, of dinge uitwerk, of die manier hoe ons wil hê dit moet uitwerk, dan gaan dit nie meer oor God nie, maar oor my. Dan is God se goedheid afhanklik van my omstandighede. Ware geloof sê al sal hy dit nie doen nie, sal ek hom steeds vertrou.